Hans Haas. Woorde en illustrasies deur Alexander Stein. Voorgeles deur Alexander Stein. Hallo, ek is Hans Haas. Soms voel ek so alleen. Hallo Hasie. Hallo meneer Maan. Jy is nooit alleen nie. Ek is altyd hier. Selfs al sien jy my nie altyd nie. Waarheen moet ek gaan? Waarheen wil jy gaan? Ek weet nie. Dan maak dit nie saak nie. Dis baie ver. Vat net een tree op 'n slag. Hallo Padda, ek is Hans. Hallo Hasie, ek is Dr Piet. Dokter, wat maak die hart gesond? Liefde, sê Dr Piet. Ek voel soms so klein, sê Dr Piet. Jy is klein, maar jy maak 'n groot verskil, sê Hans. Ek wens ek kon vlieg. Jy kan, sê Hans. Enige iets is moontlik as jy net glo. Ah! Lê stil. Maar dis seer. Ja, soms maak dinge ons seer, maar ons word altyd beter. Nou moet ek loop, net soos ons. Moenie bang wees nie. Vriende beskerm mekaar, sê Hans. En vriende deel wat hulle het. Nee. Dis oukei. Ek het nog. Maar dit was myne. Niks is regtig ons se nie. Alles is net geleen en wortels is lekker en oral. Jy's vreemd, Padda. Vreemde vriende sit altyd 'n glimlag op jou gesig. Dit gaan reën. Ek is bang. Toe maar, elke storm gaan verby en jou vreemde vriende is hier om jou droog te hou. Die son sak. Ek is bang vir die donker. Toe maar, vriende beskerm mekaar en drie saam is beter as een alleen. Hoekom sien ons die sterre net as dit donker is? Want sonder donker kan daar nie lig wees nie. Kyk, die son kom weer op. Ja, selfs na die donkerste nag skyn die lig weer. Ek kan weer vlieg. Jy sien, tyd maak alles gesond. Hoe gaan ons aan die ander kant kom? Kyk, Dr Piet, ek het jou gesê jy kan vlieg. Kyk, meneer Hans, dis daar die stoute meerkat. Voeltjie, kan jy my ook oor die rivier vat? Hoekom moet ons hom help? Hy het my wortel gevat. Ons help altyd waar ons kan. Asseblief. Meneer Hans sê, ons help altyd waar ons kan. Ek is jammer oor die wortel. Ek is Morrie. Kan ek saam met julle gaan? Jy kan, Morrie. Almal is welkom. 'n Rivier gaan net een keer verby 'n plek, sê Hans. En dan nooit weer nie? Vra Morrie. Nooit weer nie. So maak die beste van elke oomblik, sê Hans. Hoekom word ons skaduwees langer aan die einde van die dag? Om ons te herinner aan die donker nag wat voorlê. Ek is bly julle is hier saam met my. Moet nooit ophou droom nie. Hallo, het julle ook verdwaal? Vra Grietjie Gaans. Nee tannie, ons dwaal net huis toe. En waar is julle huis? Vra Grietjie. Ons sal weet wanneer ons daar is, antwoord Hans. Ek en Bob Bobbejaan het nie families nie. Het julle? Ek het 'n familie tannie, hier staan hulle. Meneer Hans, hierdie pad lyk baie ver en moeilik, sê tannie Grietjie Gaans. Ja tannie, die maklike pad is nie altyd die regte pad nie, antwoord Hans. Die Bobbejaan sê nie veel nie, maar hy lyk darem vriendelik, sê Paulina. Soms sê 'n glimlag baie meer as woorde, Verduidelik Grietjie. O o a a. Wat sê die Bobbejaan? Hy sê dit gaan reën. De slurp. Toe maar, ons sal plan maak om droog te bly. Nou is tannie nat. Toe maar my kind, water rol so maklik soos woorde van my rug af. Jy is 'n lelike eentjie. Daar is so baie sterre in die hemel, maar die 5 belangrikste sterre stap hier langs my. Ek is 'n ster. O o a a. Bob vra of ons regtig sterre is. In my oë is julle. Is die sterre waar die hemel is? Vra Morrie. Nee, die hemel is waar ons is, antwoord tannie Grietjie. Hoekom lyk bome altyd so kaal en hartseer in die winter, vra Morrie. Want net soos ons gaan bome ook deur seisoene, verduidelik Hans. Seisoene kom en seisoene gaan, maar vriende sal altyd by jou staan. Dis die beste dat 'n klein groepie vriende vir jou lief is, want dit is genoeg. Ek is honger. Die Bobbejaan praat nooit nie, sê Morrie. Soms is woorde nie nodig nie, voeg tannie Grietjie by. Die reën was ons skoon, môre begin ons weer. Foute weg, nuut, skoon. Kyk, selfs die skoenlappers rus hulle vlerke wanneer dit reën. So dis oukei om te wag tot die storm verby is, stel Hans hulle gerus. Kyk hoe mooi is die natuur, sê Morrie. Ons moet dit oppas, waarsku tannie Grietjie. Dis donker, sê Morrie bekommerd. Hoe gaan ons kan sien? Vra Paulina. Toe maar, meneer Maan is altyd hier om die lig in die donker te wees, stel Hans hulle gerus. O o a a. Bob vra hoekom lyk ons nie dieselfde as ons dan wel familie is nie? Dit gaan oor die binnekant, nie die buitekant nie, antwoord Grietjie. Kyk, die water vloei nou vinniger. Hoekom lyk my refleksie so lelik? Want jy sien nie jouself soos wat ek jou sien nie. Vir my is jy baie mooi en spesiaal. Hierdie water lyk nie so skoon soos die rivierwater nie, merk Piet op. Ja, as water stil staan, word dit vrot. So kom, ons moet aanhou beweeg, sê Hans. Hoe lank is 'n drukkie gewoonlik? Vra Morrie. So lank as wat jy een nodig het, sê Grietjie. Amper daar. Is hierdie nou ons huis? Vra Paulina. My huis is waar julle is, antwoord Hans. Die einde.